Ja, welkom hier van die commentaarkant af. Dit is tijd voor Versekerbekeractie. Die eerste spanne van Hoërskool Dr. Ege Jansen, die thuisspan. En die besoekers daar in die westrand van Johannesburg. Hoërskool Monument. Hier in Westrand beloof om voor groot vuurwerke te zorgen. Ons het vroeger gezien. Hier is een plakate wat sê die bom, die Ege Jansen bom. Span van Hoërskool Monument, altijd een gevaarlijke span. Alweer Hollebach samen wat vroeger gepraat het van een man daar in die nummer 2 trein, Monet Brandon. Die is als skole speler, hy gaan baie van hom vir vandag verwag word. Ja, as jy kyk ook na Izan Esterhuis en Franco Skutte en dan die gevaarlike Tristan de Lisseer. Sal uitkyk vir daai manne. Ook Dou Skeepers wat daar op die heel agterposisie in Jason Freeman se plek ingekom het. Ja, interessant met die onderhoude met die afrit, jy kon duidelik gesien, daar is 'n bietjie senuwees wat knaag onder die manne, die mense wat lekker vasgenaal sit voor die televisieskerms vir die reën ook hier. Een verandering natuurlik in hierdie span is daarin die nummer 14 trui Tertius Loots. Hy is in hierdie span aangebring as gevolg van een van hulle vleuels wat sy bladbeen gebreek het, verstaan hy. Ja, daar is hy lekker, maar die generaal van hierdie span, Karl Potgieter, wat hierdie wedstrijd goed gaan met beheer met sy voet en ook deur sy vaardighede om die agterlyn op spoed weg te sit. Maar as ons kyk daar so, Monument wat nou die tonnelkie afkom vir hierdie twee stryd waarvoor ons so lank gewag het, Johnny. Maar of 'n lekker ene wees, die wit bulle daar uit in die Wesrand het kom nou aan hulle tonnel opgehardloop. Hierdie gaan 'n grootte wees. Ons praat al mekaar van die feit dat dit net so voor die skoolvakansie is. En jy wil graag in hierdie skoolvakansie ingaan met 'n goeie oorwinning agter jou. Ja nee, ons het gekyk, dis die wit bulle teen die Arend. Hierdie wedstrijd wat baie gaan oplever. Kijk die mannen net saamtrek. Hier is het nou. Die muziek wat die achtergrond ek is so opgewonde. Die vlamme. Jy voel het. Die vlamme wat waai daar sit nou. Hoor net die liekie. Kijk net die hardloop uit met spoed. Hierdie mannen is lus vir een wedstrijd te naal. Hierdie. Ja, dat gaan een grote wees van vooraf geleid daar door Roan Swart. Hy is die kaptein van hierdie span. Maar kyk ook gerus uit, hy het gepraat van hy los trio, Franco Enslin, Wesley Noot en Roan Swart. Hulle is een gedigte los trio daar. Die impakspelers, jy het die man genoem, Jason Freeman. Ja, en kyk ook aan die kant van Ege Jansen, Brandon Pienaar. Jaker posiesie en dan ook Anton Potgieter. En natuurlijk Jean Oulosse, Monumentse kant. Kyk ons, Jason Freeman is een man om vooruit te kyk. En ook so ek vir Aiden Roberts en Ruben Westraat wat ook sy inzet in hierdie wedstrijd wil lever later in hierdie wedstrijd. Die skeidsregter Jan Rey Botha, gaan ons een geselsie gaan knoop of gaan hy hierdie wedstrijd beheer met die vluitie? Ja, dit is natuurlijk wel ons, dit is lekker koud vandag gewees. Dit is wel een sonnetjie wat vir ons een bykie opwarm op hierdie stadion, maar het is lekker om hier by al die skole rond te gaan in Suid-Afrika. Skole waar ons nog nooit was, hier my eerste keer by Dr. Ege Jansen. En daar is ook Choppie. Choppie is ook hier, snerpende kouwe. Choppie nie Arend. Gelukkig gaan hy nie vir een spit braai nie. Wanne waar oor geseld hulle twee nou? Ek denk hulle praat oor... Ja, ek wanne sê oor die diere geslag daar nie. Nie. Soos hulle sê, die park. Dit is Monument wat gaan begin met die wind hier in hulle blaaie. Dien laat te gaan wat spel begin en middag word gehardloop uit die kwartgebied. Hy kyk na die dringendheid waarmee Hoërskool Dr. Ege Jansen begin werk lekker met die bene. Nou die bal was aangeslaan. Nee, sê die skeidsregter Jason Gregory. Hy is die skrimskakel. Skopie voor en toe die een wat hoog die liggen is. Word getoets hier. Bal wat laat spring word achtertoe, maar hy gaan hem toch mooi beheer. Dit is nou Hoërskool Monument. Gaan vandag keer kos, jy het gepraat oor die verdediging vroeger van kardinale belang wees. Izan Esterhuizen wat daar die bal opstel. Nou laat te gaan uit die man hier langsom Bradley Jinnis. Nou na die nummer 14 of Nyamande, hy en Ruben Barne wat truie omgeruil het. Goed sê, hy is die skrimskakel. Laat te gaan. Goeie contact wat daar gemaakt is. Weer daar die bal stil, hy gaat het recht kry en die eerste strafskot, die behoort aan die thuisspan. Ja, uitstekende verdeer, die bal word vinnig getik. Baie vinnig gespeel nou, dis die binnencenter Schwartz. Hy is een man om dop te hou, maar gerust vir hom dop in hierdie wedstrijd, Dylan Schwartz. Nou die voorspelers wat nou hier gebruik word, maar hy sagmaak proces. Uitstekend, oh, die bal wat nie beheer gaan word nie. Henko van Wyk het gedink, hy is daar weg, ongedwonge fout. Ongelukkig aanslaan wat kom aan die kant van Ege Jansen. Maar dis waar van ons houd, Johnny. Hardloop rugby, hulle het een voordeel gehad. As ons kyk daar die groot twee stitte. Ons kies toch die haker. Kant van Ege Jansen en die stit wat die bal
wou lig gee. Kyk daar so dat Kutsie. Hy sê Kutsie en Kutsie. Wat daai bal. Deur wou jaag en nou is 'n kans vir Monument om uit hulle gebied uit te kom. Die wind wat van agter af waai, so daai bal kan veld af geskop word. Daai vaste skrande sal omgekeerde besit hier vaskom wat gehaak is nou. Potgieter kom by die kant toe. Stel die bal beskikbaar. Skeisterat te hard op die fluitjie. Dis 'n strafskop. Nog een hier behoort aan EG Jansen. Ja, ek dink hier is dalk 'n bietjie ver. Die wind is reg van voor om palle te gaan, maar sal nou kyk wat is die besluit. Ja, nee, hulle gaan palle toe. Dalk het die wind 'n bietjie stil geraak. Ek gaan lê. Alexis Aurelio Philander met die bal in die hand, heel agter wat gaan aan lê palle toe hier vir Dr. EG Jansen. Ja, is reg voor die palle, maar dis 'n entjie teen die wind. Kyk net hierdie skram van EG Jansen. Ja, nee, kyk en dit is die momentum wat aan hulle kant is vaskop. Vroeg in hierdie wedstryd. Al Potgieter wat nêrens kan gaan nie. Is goed dop gehou. Was nou die heel agtertjie. Aurelio Philander. Gaan aan die pale toe. Ook 'n goeie skopskoen, Johnny. Hierdie wedstryd wat met spoed begin het. Driefie bal goed. Ja! Dis 3 punte vir die tuisspan. 3 punte te oor nou, EG Jansen, 3 minute verstreek in hierdie wedstryd, baie Dries in hierdie gesprek. Ja nee, maar die heel agter, Aurelio Philander, wat die telbord oopmaak. Ja, 3 punte teenoor 0 en dit is weer Monument wat spel gaan begin. Daai bal ver. Ja, ja daai foute. Direct in the touch, Kepi, skramme. Dan terugkom tot die middellijn. Ja, hy is 'n fout wat jou kan kos. Dino, jy wil in hulle gebied speel en nou verloor jy weer die bal besit. Skram. Dit praat daarvan die skram wat in die middenveld is. Twee kante om aan te val. Ja, Charles van der Walt het voor genoem het tydens die onderhoud. Dis 'n harde neet om te kraak as jy hier boksbord toe kom om teen EG Jansen op hulle tuisveld kragte te meet. En ook soos jy genoem het vroeër, die wind is ook 'n faktor. As jy moet die wind vroeg lees en vroeg verstaan. En ons gaan die foute soos daai begin. Bol! Allee meneer! Hy het geslip. Gevlei. Lin jou pers kombers amper wat ek daar sê, daai liedjie. Maar daar's 'n komberse is daar om die lywe. Kyk net daai ouma met die kombers om die bene en die bo-lyf. Dis baie koud hier so, Johnny. Dis 'n snerpen. Dis snerpen. Wil die sonnetjie skyn, is dit lekker koud. Oh, dinge floreer hier daar aan die vaste skrim. Die strafskop hierdie keer behoort aan Hoërskool Monument. Kyk nou daar dat Dian Kutsie gestraf is, wat hy skram in. Later gaan hy gaan die kantlyn opsoek. Kom tot in die gebied. Hy het lekker die voordeel van die wind hier saam met hom. En kyk net waar plaas het hy bal diep binne die kwartgebied hier van Dr. EG Jansen. Ja, dis 'n goeie skop, is 'n lekker aanvalsposisie. Morney Brandon, wat ook Kesa skole verlede jaar gespeel het, gaan hy hierdie jaar weer die geleentheid kry om hy klein bokkies, as jy het so stel, try aan te trek. Val uit, as jy uit, is fyn. Dit sy springers, hoekom nie, soos jy genoem het, dis 'n Kesa skole spelers ook, hy hier agter, wat probeer om sake en sy troepe te patrolleer. Nou goed sien wat daar die bal kom uit al kry na laat te gaan. Jene is nou in die agterlyn af. Pragtig. Soos 'n wonderlike deur Potter. Henko van Wyk. Hy gaan al rond vir die eerste 3 vir die Witbulle. Henko van Wyk uitstekende lyn. Soos gesê het, 'n warm mes deur Potter. Sny hy daai lyn Henko van Wyk. Goeie aangee deur sy sentermaat. Die binne senter Bradley Henes is ons net kyk. Bal gevat, aangegee, reg voor hom gepluk soos 'n appel uit 'n boom. Ai, knie wat swaar. Strep is soos hulle sê. Maar nie te min, dit keer hom nie. Hy gaan kuier daar agter die doellyn. Behoort vir formaliteit te wees, kom ons kyk. Ja. Ja. Nog 2 punte by. 7 punte teenoor 3 in die guns van Monument.
Ja, mens moet ook bijvoeren, dat is niet vanuit die wonderlijkste verdediging hier daar. Het klopt twee mannen aan die binnenkant. Maar geen krediet aan die man Henko van Wyk. Goeie lijn wat hij gehaald loop het in de rond af voor de eerste drie. Ja, baie goeie loopie. Nou is het weer Ege Jansen. Die lander wat hierdie wedstrijd weer in die gang kan kry. Kom tot in die gebied is waar hy wil wees, goed gerank van die halfskop af. Die basisse dinge wat van meet af reg gedoen word, is wat graag sal wil sien, die africhters ook. Ja, maak net seker dat hy tot in die gebied van jou teenstanders kom en die bal nie te ver uit, hy maak net seker, hy skop hom wel uit. Ja, soos jy gesê het, maak eerder seker, want ons weet dat Ege Jansen ook paar spoedvrate aan hulle kant het. Hy is wat die ander, Loots, en ook Bloem. Bal is afgeneem. Voordeel is voorbij, sê die skeidsrechter. Verdediging wat hier getoet word, Kel Potgieter wat daar die verdediging uitvoer. Nou uitgehaald door Kutsie, hy vind vir late gaan. Hy sien dat spasie achter Philander as werk vir hom. Bal wat laat spring word door Aurelio Philander, maar hy gaan in die ander gekry word door Monument. En nou Nyamande, Kartiso Nyamande! Hou sy 2-3 mannen daar bezig, dan gaan hy grond toe, is die man op sy voete, niks daarmee fout nie, maar is nog steeds aan die kant van die witbulle, binnenkant waar die bal gegee word, nou die achtste man, Esterhuizen, rol so paar keer, vinnig by is Kutsie, hy vind die man hier langsam, dis Tristan de Lisieur wat afrond vir nog een 3. Tristan de Lisieur, die krachtkas homself, maar wat een goeie werk hier die losvoorspelers, want kyk na goeie werk hier, Esterhuizen, en die loskakel binnen aangee. En ja, wie anders is De Lisieur, wat gaan keier achter die doellijn. Hy maak hulle seer, die De Lisieur, wie anders. Kijk die daar, maar waarvan het dit het gekom, Johnny, van een skop wat geloos word. Hy het gehoop op hierdie harde gras, teruggebons in die handen van Monas. En hulle wat kapitaliseer, om te gaan keier achter die paal. Jy het vroeger sy naam genoemd, jylle gepraat het ter opbouw van hierdie wedstrijd van Tristan de Lisieur. En daar bewys hy hoekom hy so hoog aangeskryf word. Zian Kutsie wat gaan aanleep palen toe. Ja, so kruip, kom hy voor en toe, nee. Ja, nie hierdie keer die wind lekker gelees, maar is hoorskool monument wat twee vinnige drees om so na mekaar gedruk word. Nou moet Ege Jansen so iets wat opvangrugby speel. Maar glo my vry, jy kan hierdie span enigszins afskryf nie. Maar weer eens volgehoue druk en Tristan de Lisieur wat gaan afrond vir uitstekende drie. Hy het net te veel krag en net te veel spoed. Ja, interessant dat afrugter Len Olivier gesê dat hulle met 10 graad 11 in hulle span speel. Hier ene wat lekker hoog hang. Van die beheer van die afskop op, maar is achtertoe. En die ander gekry nou hier door Ege Jansen die thuisspan. Dis Gregory wat die steel kan gebruik. Hy word lekker aangetoor en aangevier door die mense daar aan die oorkant. Wonderlijke atmosfeer wat hier heers. Nou is het Ege Jansen wat die doellijn aanval. Hulle soek een vinnige bal. Gregory wat hom kry. Gee uit vir Potgieter. Potgieter nou in die achterin af. Swart. De man hier langsom, dan word hy plat getrek grond toe. Maar sy deur toe kans vir Kyle Potgieter nie, maar die bal nog steeds aan die kant van Ege Jansen. Gregory wat gaan optel. Patrouleer in sy troepe daar. Verdediging wat nou beproef word hier van Monument. Gregory, hy het opties aan beide kante. Dan is het bijna daar. Deur is Vinte! Is het Deur Kutsie wat daar opstaan? Lijkt my so. Daar lijkt my soos Deur Kutsie. Hy steek in die loop in die grootseen. Maar ja, dit het begin daar so deur die centermaat, binnencenter, Dylan Swart, wat vir Deur Kutsie die bal aangee. Kom ons kyk net hierna. Vinnige bal. Kort fop aangee. Ja, en is die bonkige hakker wat gaan keier achter die pale. Ja, en hy skop ook intussen, is tussen die pale deur. Wel, ek het gesê, jy kan nooit hierdie span afskrif, dat hulle vir jou bewys, dat hulle kan op aanval net so giftig wees. Ja, nee, kyk, hierdie wedstrijd, baie in. 12 punte, 10 oor 10. Ons kyk nie na die skop. Philander. Hy sit om tussen die pale. Ja, het is een spel wat weer begin is door Monument. Gregory, Potgieter.
Philander ook aansluit. Daar bij achterin is het dress wat geslaan wordt. De man aan die buitenkant. Oh, en hij kan hem ongelukkig met die voet in. Ja, ik raak zo opgewonden als Dylan Swart aan die bal vat. Ik hou van die manier hoe hij speelt. Ongelukkig. Hij aangee wat niet ter hand gaan. Ja, die bal is natuurlijk voor en toe aangegee. Dus is hoekom die vaste scrum nou plaatsvindt. Ik moet een ding ook gesê van Dr. Egie Janssen se loskakel, Karel Potgieter. Wat my baie goeie generaal op hierdie stadium is, sy balverspreiding is van die boonste rakke. Groot skrim weer eens, maar een kant op soos in die vorige skrim, die manne wat so 'n bietjie inskrim. Skeisterter sal dit 'n bietjie moet dobbel hier van die kant af. Ryk jy dat braai vleis vuur, Tony? Ek ryk hom, maak hom mens honger. Lekker choppie op die kole. Franco Skutte, hij is nummer 7. Nummer 8, Izan Esterhuis in die achter. Zie je wat die vaste scrum voor. Hij bal is in die back van die scrum met de skeisterter sê speel voor. Nou binnen toe gekomen door Enko van Wyk. Hij is een man om dokter. Hij hou jou lekker bezig. Vinnige bal wat nou gespeeld wordt. Weet Tristan de Lassier, maar hierdie keer wordt hij beter dopgehouden. Gaan hy sê aan op hy bal kry, wat sê die skeisterter? Ja, hy kry dit reg, strafskop. En wat 'n strafskop is dit nie hier vir Egie Janssen om weg te kom uit hulle gebied uit nie. Ja, daar was brood nodig vir hulle. Diep in hulle gebied, lê die bal na uitjag. Hulle wat nog teen die wind speel. Baie veld gewen nie. Maar hy's uit, dit is al wat saak maak, Johnny. 40. Goeie plek daar vanaf. Ja, die bal wat nie gelaat los is daarin en Wesley Noof het die bal toegesak het. Lijnstaan besit wat gewin is, voorgegooi hier deur Egie Janssen. Nou probeer hulle met die voorspelers werk, maar hy is een bietjie reg op as een man in die middel deur. Dat kom gewerk het, maar hy gaan uitkom hier vir Egie Janssen in die achterlid. Daar is een groot misverstand en nou word hy weggebreek. Hier kom Brendan. Oh, wat een drie! Money Brendan, die kaptein wil gaan afrond. Een groot fout in die middelveld. Gaan is die Egie Janssen. Ek het dit al gesê, hierdie man hardloop soos 'n senter. Kyk net daai spoed. Visie, fop aangee, dwars deur. Dit is hoekom hy SA skole speel. Kyk net daar. Bal opgepik. Niemand wys, wys. Ja, Philander wat ook maar half net gestop het. Ek dink dit is beter vir hom. Pragt 3. Ja, ons gepraat van vier werke in hierdie wedstryd. Wel, ons was 100% reg. Hier is vir jou 3 wat reën in hierdie kragmeting. Ja, wat een strijd is hier nie. Skop tussen die palen deur nog 2 punte wat bijgevoeg wordt. Ja, nee, die punte wat nou opgaan na 19 punte, 10-10 in die guns van Monument. Net so, ietsie meer as 14 minute verstreek in hierdie 2 strijd. Bal wat aangeslaan word. Jy sien, is altyd daai probleem as agterspelers of voorspelers hier in die agterlyn kom staan, dan gebeur dinge soos daai. Ja, doen jou werk, doen jou werk. William Skeepers, hy sal daai oomblik baie gou wil vergeet. Intussen weer Philander wat spel begin. Hierdie keer na die ander kant van die veld toe. Oor daai bal wat nie beheer is nie. Nou Dylan Swart wat wegkom met hom. Bal wat 'n los spring en op hy los bal, geen voordeel nie, sê die skeidsregter, gaan terugkom vir die aanslaan. Douw Skeepers wat al opstaan hier achter. Moet sê, Monas wat op hierdie stadium met baie dringendheid speel, Johnny. Is asof hulle iets geryk het en hulle wil gaan vir dit. Dis hier die braaivleis vier. Dis nie die vier nie. Dis nie die braaivleis vier nie. Kyk die oud spelers en ouers van die spelers op die veld wat met aanwagting kyk. Baai! Sê! Ja, preskoppie vinnig geneem daar deur Enslin. Enslin, hy is die agste man. Enslin kry daar die bal weg, maar nie te wakkers nie. Hy vind daar vir Roan Swart. Soek 'n vinnige bal laas dinge, die daar word gepraat en gesels. Man het lus vir gesels vandag. Hy man sê hy hou vas, die skes het te sê nee, ek het hom nie gesien nie. Speel voort. Gregory gaan optel. Nog 'n fase wat opgestel word. Daar is nou diep in die kortgebied. Dis die tuisspan. Egie Janssen, nog 'n fase wat opgestel word. Skara wat hierdie tuisspan aanmoedig, die ouers en die kinders. Lieflike atmosfeer, nog steeds beerle vorentoe. Hy so byna oor daai doellyn. Gregory. Jason Gregory patrouleer sy manne, daar's 'n man wat daar oorduik.
Steeds die bal besit hier vir EG Jansen. Hy beer en hy beer. Maar goeie verdediging, uitstekende verdediging, dryf hem terug. Die beer daar die bal omkeer, gaan hem nie kry nie. Nog steeds aan die kant van EG Jansen, naast my man. Oh, oh. Ai, ai, ai. Kijk net, die handen is voor die man, ek kan het niet glo nie. Maar uitstekende verdediging deur Monument. Als je kijkt, die spelers is baie laag, hulle lichaamspositie op die lijn. En als je kijkt daar aan teerfoute 3, die kant van EG Jansen en net 2 van Monument. Daar is al die foute met uitskakel as jy wil punte aanteken, vooral teen so'n sterk span van Hoërskool Monument. Nie een wat wonders aangeen, weer een misverstand. Is weer een van die voorspelers, Dean Kutse wat daar aan die achterlijn kom staan het. Ja, Monument wat op die foute speel van EG Jansen op die stadion. En EG wat nie hulle spelers vind nie, en dit kan hulle te duur staan kom, want ek sê jou nou, Monument, vandag is in een extra rat, as ek het so stel. Ek dink hulle is nou half een vijfde, maar daar is nog een zesde. Crouch. Bye. Nee, man is nog geen sin nie. Wat net wil vlot in die skrimste hierdie keer, lyk dan een bietjie beter. Opgeteld die achtste man, Esterhuizen, voer sy achterlijn. Oh, nou omgekeerde besit, is gevaarlijke besit hierdie. Hy het een man daar aan die oorkant. Die nummer 11 het die rug aan hem kry. Doornbloem, hy rond af vir EG Jansen, die linkervleel. Ja, jy het gepraat van manne met vaart, manne met spoed. Doornbloem gaan keier achter die lijn. Hierdie keer is het EG Jansen se beurt. Weer een fout begaan daar van Monument. Hulle pik hom op. Kijk net hy aangee. Geef vir die man met spoed. En hy gaan keier achter die doel. Ja, hy het nog werk gehad om te doen. Stamp hom aan daar nonchalant af, Doornbloem. Rond af vir die 3. Een vir jou, een vir my op hierdie stadium. Johnny, hier is van die lekkerste wedstrijd wat ek so ver nog uitgesaai het. Ek sê vir jou beide spanne, jy het genoem van die feit dat hulle al twee van een verloor afkom laas naweek. So belangrijk net voor die schoolvakantie dat hulle hier wegstap met de overwinning. Moeilijke doelskop wat wacht op Aurelio Philander hier van die kantlijn af. Ja, kijk hy bale op en af. Doodse stilte. En die wind wat jy hoor. Tref hom goed. Wow, ja. Wow. Philander, jy mag maar skoppel, maat. Tussen die palen. 19 punte. Teenoor 17 in die guns van Monument. Hierdie wedstrijd wat baie opgelever. Ja, jy kan nie die foute begaan nie. Doornbloem stamp hom aan daar af. En is Ruben Barnard wat om net die daar kon keer nie. Spel wat begin is. Die verdediging na deur Monument. Bal besit nog steeds vir EG Jansen. Take him back. Die lander wat hy in een veld afsteer. Dou Skeepers is hier onderom, die heel achter. Skeepers uit opties. Beide kante. Vind sy man daar laat te gaan, maar as die deurkom kans, die in die gezichte waar hy verdedig word. Verdediger moet los, jy die skeepsrechter. Steeds hier Monument, bal besit. Recht even al gehad, maar dringend hij daar als een man met zijn handen op die bal. Skeesdachter sê ja, je hebt de rechter doen, mooi gedoen Omar. En die strafskop vinnig geneem nou door EG Jansen. Hij wordt lekker aangevallen. Dylan Swart, hij krijgt een man aan die buitenkant hier, Gregory Morris. Morris wat vastgevat wordt binnen die kwartgebied, maar die gevaar nog niet voorbij. Nie. Zo, die bal wat omgekeerd wordt nou hier door die witbillense kant. Voordeel is voorbij, zijn man hoor aan die hoorkant. Gaan hy omvind, hy gaan omvind. Dan word het afgetrapt, nummer 7 op die rug. Skutte. Gaan hy om wegkry, nee. Lekker opwindende krachtmeting hierdie. Vinnig in hem nou. Hier is actie, hoope actie. Die man met die nummer raag op die rug. Is aan eerste reizen net afrond. Ek kan nie genoeg hiervan kry nie, Johnny Davids. Hierdie is fantastische wedstrijd. Dis lekker. En wat een wedstrijd net voor die Bokke sin vandaag. Als die Bokke so gaan speel, sê ek jou nou, gaan die Bokke 7-4. Kijk net hier, hierdie voorspelers, ons het van hulle gepraat. Monument, kijk net daar. Dit is Franco Skutte. Dit is Tristan de Lisieux. Oh, en dan Izan Esterhuizen. Man, hoe lekker is hierdie nie. Wat hierdie manne natuurlijk doen, hulle maak ons telkens moeiliker om een man van die wedstrijd aan te kondig later. Ek kan nie nou sê nie, Johnny. Ah, nee, is nog te vroeg. Hou me nog baie water in die see loop. Ons praat nou, kijk nie na die loopie vir Izan Esterhuizen.
Was ook Grant Como kaptein verlede jaar, onder 16. Och, dit is prachtig rugby. Lekker rugby. Verseker beker actie op sy beste. Ah, hy skop ongelukkig daar he. Die Jansen wat ook in die wedstrijd is. 24 punte teenoor 17. 21 minute verstreke in hierdie, soos ek sê, twee strijd. Die man is die skaam vandag om drie te druk. Hier is nou al baie drie gedruk in hierdie krachtmeting. Lekker opwinnende actie. En veel andere wat weerspel gaan begin. Elke keer na ander kant toe wat hy afskop. Taak by monument om die bal te beheer. Precies wat hy doen van die afskop af. Verdediger moet wegrol. Goed see na laat te gaan. Toets weer hier achter vir Philander. Veilig onder die hoë bal, dis Aurelio Philander. Hy sit bietjie alleen hier achter, dan sien jy 'n gaping, maar dit word baie vinnig toegemaak. Bal wat laat spring word, ontwyk 1, 2, 3 manne. Nou word daar riem neergelê deur Bou Skeepers, sit die bal agterna Skeepers. Is daai bal 'n bietjie te ver. Bal wat laat spring word, laat tas word. Goeie verdediging. Nou is daar weer baie druk hier op EG Jansen, gaan hulle goed doen. Hy moet geskop word en baie vinnig ook geskop word en die druk wat verlig word. Ai ai ai, dis maar lekker rugby hoor. Baie goed gedoen deur Kyle Potgieter. Hulle was diep in die moeilikheid gewees Johnny en die man het koel en kalm gewees. Hy bal uit te skop. Ja. Ons moet asemhaal Johnny. Luister, vandag is hy een ding wat gedoen sal word en die fiksheid wat gaan beproef word deur beide spanne. Ja, jy slaan die spyker op die kop. Onne Brandon. Daar gaan hy gooi achter. Word geklap. Hy gaan aan die kant kom van EG Jansen. Weer so iets wat van 'n misverstand daardeur Brendan Becker, maar hy maak mooi reg. Probeer sy aan die bal kry, goed skoon gemaak achter. Gregory wat hom weer gaan uithaal. Vorentoe geskop deur Dylan Swart. Sy bal is ver veld op Skeepers wat gaan sien dat hy rol en rol en rol. En dalk 'n bietjie net te ver rol daar oor die doellyn. Al wat hy gedoen is om dood te druk. 22 gaan skop. Ons kyk daar na gebiedsvoordeel. 54% aan monument. Maar kyk net daar. 60% balbesit aan die kant van EG Jansen. Maar monument wat al hulle geleenthede gebruik. Daar is al klaar 2-3 gedruk deur omgekeerde besit. Hoeveel te meer gaan ons hier nog sien nie. Hy bal wat met rente gestuur word na Jason Gregory wat hom gaan kry. Hy vind vir Philander daar saam met hom. Philander binnen sy kwart gebied, hy kan hy bal direk uitskop en precies wat hy doen. Baie goeie skop in die wind in. Ja, maak seker jy vind die kantlijn. Ja, hierdie wedstrijd wat as die tweede helft is soos die eerste helft gewees, gaan ek moet vroeg gaan slaap vanavond. Dit gaan poot uit wees. Verseker beker aksie wat lekker vlam vat hier in die middel van die seisoen. Bal gekry die kant van EG Jansen. Daar word door riemen neergeleid, lekker loopje, lekker sterk loopje daar, die nummer 6 op die rug. Roan Swart, dat is ook die kaptein. Oh, daar bal gekry word. Gaan hy aan binnenkant toe, ja! Kry hem baie mooi weer in die handen, so binnen die bal wat verloor is, maar is omgekeerde besit. Skeiser het te gaan het terugdring, vinnig getuk. Weer die raai manne, Roan Swart, Roan Swart, so binnen is hy daar oor die doelijn. Is dit 'n 3? Sê die skeidsrechter. Ja! Het hy toegekend? Ja, hy het. Hy het. Roan Swart. Lyk vir as hy weer daar opstaan, die kaptein van hierdie span wat gaan afrond het. Nee, is dit nie, ek dink die skramskakel. Ja, dit is ja. Jason Gregory, is Jason doodrecht. Gregory. Vir my lyk 'n 16 soos 'n 9. Wel, enige nommer lyk soos enige nommer hier. Spelers wat speel asof hulle enige nommer op hulle rug kan hê, as jy kyk daar so Gregory wat oorduik. Vinnige tik daar, skeidsregter het sê strafskop in julle guns. En hy wat nie die spel gaan vertraag nie. Ek kan nie vir julle sê hoe opwindend hierdie wedstrijd is. As jy nie hierdie wedstrijd kyk nie, is jy op die verkeerde plek en die verkeerde tyd. As jy op 'n verkeerde planeet. As ons kyk hierso, oor ons is dit Jason Freeman wat regmaak om op die veld te kom. Maar nie te min, kom ons kyk na hierdie skop van Philander. Eerste spanbal daai. Wat gee dit weg? Ek dink is dit geskryf, John. Philander. Hy tref hom goed. Ai. Ja, dis tussen hierdie palle. 24 punte elk.
26 minute verstreek hier die wedstryd. Wat 'n wedstryd is hierdie nie. 24 vir Monument en 24 vir Dokter. Ja, Jason Freeman wat nou sy pad op die veld, maar kom kyk gou na hierdie 3. Uitstekende werk, soos jy gesê het, deur die 6 flank. Roan Swart. Nou, dat is vinnige tik daar so deur Jason Gregory en hy gaan rond afvang. Die man is so onverhoeds daar op die doellyn. En hy gaan rond af vir 'n waardevolle 5 punte wat hoe later 7 geword het. Dis 'n spel wat begin is. Lens staan besit, die ingooi behoort aan die besoekers, die wit bulle. Hoeveel is julle? Val. Ja, jy het genoem dat Jason Freeman baie vroeg opgebring is hier vir 'n hoërskool monument en ek kan nie eintlik gesien dat daar 'n besering was in die middelveld nie, maar nietemin. Nee, hulle het hom nodig. Hulle het hom bitter nodig. Goeie teendryf daar deur EG Jansen, maar die bal besit nog steeds vir hoërskool monument. Nou gaan hulle met hulle voorspelers werk. Voordeel ook vir monument. Daar word 'n man daar uit die pad uit gestap gesê, "Wat soek jy hier?" Oor daai aangee is nêrens na 3 nog 4 word daar gestraf as Damien Waters of Waters. Ja, nou is dit weer geleentheid vir Monument. Nog 'n plaasvervanger. Nog 'n plaasvervanger aan die kant van Monument. Ruben Westraat daar met die nommer 18 op die rug. Vir wie gaan hy vervang? Ons sal moet wag en sien, Johnny. Maar nou bring baie vroeg die plaasvervangers op hier. Maar dit sê vir jou, die spelers wat nou opkom gaan definitief 'n verskil maak as ons kyk. Ek is baie opgewonde om vir Jason Freeman te sien. Maar kyk, hier gaan die man, wat jy nou net van gepraat het. Wag. Ach, die trein. Ook in Westraat. Ja, die man wat afkom, maar hy hardloop met sy rug na, of weg van ons af. Hy gaan nou hier voor ons voorbij hardloop en dan gaan ons mooi kan sien. Tom Turner, wat af is. Ah, is daar een 3! Wat sê die skeisrechter? Hy sê 100% seker hier. Nee, kom, dit is 'n aanslag. Ja, hulle kyk mekaar in die oë, die skeisrechter en die assistent. Ja, die leeftal daar van Monnie Brandon gee dit ook weg. Aanslag. Ja, aanslag. Ons kyk maar altyd die leeftal van die speler, dan weet jy. Leeftal sal baie sê. En daar het sy leeftal gesê, dit is 'n aanslag. Kom, ons kyk geweer daarna. Monnie Brandon, voorgooi. Baie mooi beweging. Ah, dit is jammer. Daai is 'n aanslag. Daai was 'n kans gewees vir Morney om nog 5 punte by te teken. Telbot. Ja, geleentheid vir EG Jansen om hier weg te kom en nou moet hulle stop. Hy sal reeds 1.5 meter besluit om te hardloop uit hulle kwartgebied uit die leende. Lyn wat gebreek word, is manne oor aan die oorkant, maar hy besluit om homself agterna te sit. Werk hier agter vir Nyamande. Nou Jason Freeman wat hom nou in die hande kry. Hierdie man hou hom gerus op. Jason Freeman. Hy het 'n paar giftige voete aan hom. Vorder tot op die middellyn. Voorspelers wat hom nou verder neem. Dis opwinnende aksie hier in Boksburg. Hoërskool rugby op sy beste. Dis nou die 8ste man. Esterhuis het al reeds 'n 3 gedruk. Stap daar 'n man af. Kan net die aansluiting vind die Esterhuis. Nou Kutsie wat die skakel kom wees hier. Dis in voor en agter spelers. Verder geneem nou deur Brendan Paulsen. Monument nou op die aanval. Wonderk nou tot binnen die kwartgebied. De man wordt afgestampt. Wat is die kaptein? Wow, Monnie Brandon. Hier krijg je weer een 3. Monnie 3. Monnie Brandon wat nou zeker maken. Hij druk hij 3. Zet die bal neer achter die palen. Ja, en ik ga weer zeggen. Hij hardloopt soos een center. Hij speelt soos een flank. Maar hij is een hakker. Hij stekende werk door die SA skole. Hakker van 2017. Tyd sal leer of hy weer die hakker van 2018 sal wees, maar as hy so aanhou speel, hoekom nie, Johnny? Hoekom nie? 29 punte teen 17 guns van Monument. Die skop wat kom reg voor die pale. Dink hierdie is net 'n formaliteit. Ja, hy formaliteit is tussen die pale deur. Hierdie wedstrydery wip plank hierdie kant toe daardie kant en met die oomblik behoort aan daai man die kaptein van hierdie span, Monnie Brandon. Hardloop soos 'n waffer se senter, stamp 'n man daar nonchalant af, dan klop hy vir Philander aan die binnekant en hy hardloop lekker sterk onder die pale vir 5 punte. Hy lei ook met voorbeeld. Die kaptein homself. Gaan dit nou EG Jansen se beurt is? Ja, soos die trant van die wedstryd is, behoort dit wel te wees. Baie mooi afskop. Dit is 'n fantastiese afskop.
Kan hem niet beheer nie, maar die skeisetter sê, ja, speel die man in die lug. Ja, dit is so, dit is so. Hy het hem net aan hom geraak, maar jy kan nie aan hom raak as hy in die lug is nie. Player still in there, making contact. Sy man al zwaar as om hier op die veld, hoekom nie? Ja, die wedstrijd wat in een geweldige tempo gespeeld word hier. Die laten gaan wat net zeker maak hy vind die kantlijn. Onthou nou, is Monument wat met die wind van achteraf speel, ne? Hoeveel is ons? Ja, het is nog so 3 of wat minuten wat oorblijf in die eerste helft. Monie Brandon met die ingooi, vind sy springers, afgeronde speler hier, as goed sê om kry na laten gaan in die binnenkant na Jenis. Jenis, liever skeeters raak om aansluiten by die achterlijn. Monument wat met deernis hardloop daai man. Jason Freeman wat ook nou daar kom aankie by sit het weer laten gaan. Kry nou sy achterman, Estreisen, oh, hy is een groot billiekie hier hoor. Besige speler, vind skoon gemaakt deur Kutsie, weer na laten gaan aan die binnenkant. Manne hardloop nou, baie lekker, dan met 13 minuten terug. Henko van Wyk, 5 punte onder die palen. Wow, ek sê dit elke keer, maar is uitstekend hier. Kan dit nie genoeg sê nie, Johnny, wow. Henko van Wyk, maar ja, jy ons praat van die man, maar hierdie losvoorspelers van Monument is van waarde. As jy kyk, Tristan De Lisseer en ja, Izan Estreisen, wat soke sterk loopies gehad het. Oh, dit is een mond vol man, ja, kyk. Hierdie manne speel totale rugby vandag. Jy kan jy groe, was al 60 punte aangeteken in hierdie wedstrijd. En is nog nie halftijd. Is nog nie halftijd nie. Ja. Waar gaan hierdie wedstrijd draai? Ons is bevoorreg, Johnny. Baie bevoorreg. Suid-Afrika is bevoorreg om hierdie rugby te sien. Ja, en die hierdie wedstrijd kyk en jy weet van familielede wat om nie dop en die bel hulle nou en sê vir hulle. Onmiddellik. Bel hulle onmiddellik. Stuur een WhatsApp, stuur een SMS. Doen een voice note, wat ook al jy kan. Kyk net die loopie van Tristan De Lisseer. En dan kry vir Henko van Wyk die buitencenter op die rechte tyd wat afrond vir 5 punte. Henko van Wyk, hy het die afrondingswerk onder die knie. Uitstekende werk dier die jong center. Ja, en tussen op en out hier is as gevolg van een speler wat net so buiten beeld lewe op die grond, op die naad van sy rug, kry die medische behandeling. Ja, hy is toch recht, dis die loskakel, Karl Potgieter, staan weer op. Daar is so 1.5 minuut wat oorblij in hierdie wedstrijd. Alle aspekte van hierdie krachtmeting wat baie goed gedoen word vandag, daar is obstructie gepleeg nou. Strafskop vir EG Jansen, besluitnemingstijd, gaan ons palen toe, gaan ons kantlijn toe, wel. Protecting the ball carrier. Wat moet besluit, wonderlijke atmosfeer. Skoolkinders wat hulle spanmaats aanmoedig en aanpor en sê kom. 38-24, daar is nog baie rugby wat gespeel moet word in hierdie kragmeting. Paar secondes wat oorblij. Intussen Alwin Hollenbach wat hy vinnig verlaat het, hy gaan na aansluit tijdens die rusttyd gesprek. Hierdie man het nog een fout vir bier met een skop naar die palen toe, Aurelio Philander. En gooi behoort aan Dian Kutsie. Balbeheer daar vanuit die lijn staan af, Enslin. Nou, hierdie manne wat graag 3 sal wil aanteken, net hiervoor rustig as hy uitgehaal word. Net so gewijs daar met die bal, Dylan Swartz, as hy deurkom kans, hulle weet, hy is een van die gevaarmanne in hierdie span. Stel die bal mooi beskikbaar, Swartz, Gregory weer vinnig by, het een goeie 3 vroeger aangeteken. Nou braal Bres geslaan door Brendan Becker. Soek nou een vinnige bal. Is die doelijn aan die achtergrond, wat wink vir die thuisspan, binnen toe word daar gespeel. Hy word goed opgehaald, so bijna sy daar oor. Bal nog steeds hier vir EG Jansen, dit is Monument wat probeer om oor daar die bal te drijf. Sterk loop hier daar door Kutsie. Of jou voet strijf, maar voor. Ongelukkig voel sy voete af, staanbal besit af. En een oomblik en een geleentheid naam hier in vir EG Jansen. Amtelike speeltijd in die eerste helft is iets van die verlede. Jy het getikt nou. Getuk, dit sê die einde van die eerste helft, ek is ook blij daarvoor. Maar dit is een geleentheid daarmee in vir Dr. EG Jansen. Man wat van sy voete af daar oorgeduik het, dit mag jy nie doen nie. Met jou lichaamsgewig moet jy altyd ondersteun.
Maar nou ja, daar is 62 punte aangeteken in die eerste helft. Maar ons praat altijd oor Dykslaa wat gemis is. En kyk nou, daar is 27 aan die kant van Hoërskool Dr. E.G. Jansen. En dis een van die vernaamste redes hoekom hulle daai punte wat hulle afgestaan, daai baie drie wat afgestaan is. Kyk al, reeds 6 gedruk aan die kant van Hoërskool Monument en 3 aan die kant van Hoërskool Dr. E.G. Jansen. Ja, hierdie wedstrijd. Een baie drieën gaan opleveren. Ons is nog niet klaar nie. Drama nog bietjie. So ek sê vir jou, die kyk op jou ja, so lijn staan, al twee kante 100%. As jy 'n platform het om hier vanaf te speel, dan kan jy punte verwag. So kyk daar, dan een bietjie met die bal speel. He. Doet sy vaardig hier, hè? Ja, dat is nou Dr. E.G. Jansen wat met die wind saam met hulle gaan speel, so dat is iets wat van haar voordeel. Daar is baie belangrik, haar wind van achteraf. En skoppe, en sy skoppe naar die palen beïndruk vandaag, dis Philander. Maar die eerste span wat sal moet punt aanteken om nog enige seggenskap in hierdie wedstrijd te hê, is E.G. Jansen, maar is reeds monument op die aanval uit hulle kwartgebied uit. Selfvertroue, dis waarvan ons altyd praat, aangee na die binnenkant toe. Verdediging nie na wense nie, gaan uiteindelik grond toe, val eindelijk oor sy eie voete. Nog een pres wat geslaan word, hier teen die kantlijn. Hy wil vastgevat wees en kyk wat hy mooi doen, hy hou die bal binnenspel. Nou die gevaarlike achterlijn van Hoërskool Monument. Oh, die bal wat ongelukkig nie na hand toe gaan nie. Hy sê er sy speel voor, achter toe. Voordeel, voordeel vir Monument. Was een laat tijdslag op Matte. Freeman, hy krijg man aan die buitenkant. En nummer 5 wat gaan afrond, Zander Globerholtse. En die 7-3 vir Hoërskool Monument. Ja, Jason Freeman, wat al aangekom het. Met vaart en met spoed. Bal in twee handen gehou het. Verdediger nie geweet wat hy daarmee gemaakt nie, maar hy gee hom uit. Jy het genoem, Zander Overholzer wat gekeer achter die palen. Dit is die 7-3, wat Monas druk. Hierdie span is nie die selfde span wat ons gesien het in Nelspruit. Dit sê ek nou vir jou. Ek stem 100% met jou saam. Daar het is so iets wat teleurgestel, vooral met die kaliberspelers en die kwaliteitsspelers wat het. Maar vandag bewys hulle vir ons hoekom hulle so hoog aangeskryf word al die jare. Ja. Rugby school is waar in die Wesrand van Johannesburg. In Kreersdorp. Kyk net hier die loopie. Dien later gaan we die bal met spoed vat. En ja, Jason Freeman, ons baie oor hom gepraat. Lijn gesny. En Overholzer wat gaan kuier. Reg achter die palen. Hy het een groot impak kom gemaakt, sê dat hy uit die veld verskyn het. Verseker. Al vir soveelste keer, Philander wat spel begin. Hierdie keer so bietjie dieper. De rijbal afskop, baie goed beheer. Weer een loopie, weer een sterk loopie. Hierdie kant toe, daar die kant toe, wees die bal. Hier is selfvertrouwe wat borrel en oorloop in die manne in die wit treie. En nog een pres wat geslaan word. Hierdie manne het lus vir rugby vandag. Goeie hande hier deur die linker vleel, Barnard. Nog een pres wat geslaan word. Hierdie manne het nou lus vir hardloop. Nummer 6, Tristan de Lisseer. Hy het die oog gevang in die eerste helft. As Koetsee wat vinnig gaan skoonmaak. Later gaan met hy aangee aan die binnenkant. Hierdie manne wil nou gekeer wees. Hulle sê stop my, stop my. Hulle vraag hierdie vraag, aangee aan die binnenkant, gaan so'n bietjie verloor, maar is hierdie man, die kaptein wat hy aangee, weer terugkry, Brandon Posen, wat nog een loopie van stapel vier, nog een fase wat opgestel word. Kan niet die laan op die bal kry nie, dit is E.G. Jansen, hy gaan weer uitkom hier vir Monument. Delisseer, skop hier voor en toe, Atsa, gaan hom in die handen kry, also bijna. Skuisrechter wat hulle gaan terugbring. Strafskop, wil hulle vir een speel, dink vir een oomblik daar aan. Maar joh, laat ek eens een bykie my asem terugkry. Ja, Johnny, jy het nou per een rikkie gepraat. Ja, dat is nou, hulle gaan weer, sterk loopie weer eens daar door Brandon Posen. Hy is so bijna daar oor, skuisrechter gaan hulle terugbring, ongedwonge fout. Maar hy gaan hulle terugbring vir een vaste skrim. Ja, pas wat hierdie wedstrijd teen gespeel word, is iets om van oor te praat. Jy het gepraat van Mornay Brandon. Hy man is die derde center van hierdie span. Uitstekende loopie. Die skrans was goeie eerste helft, hou dit so, is nie twee penalties, hou dit dan. Ja, hier is weer een geleentheid vir die witbulle, kyk dit, waar bevind hulle self. En ek voel vir my, elke keer wat hulle in die gebied kom, maak hulle dit tel. Gaan hulle hierdie keer weer doen. Ja. Die keer is het E.G. Jansen wat wegkom met die bal in hand. Hulle sal moet
daar in die gebied van Monument kom. Use it. Hy het hom. Ons het bijna het toe, om sê die skeidsregter. Hy het hom gespeel, maar hy slaan hom ongelukkig aan. Nee, jou eie speler het gesê los. Ja, jy moet mooi luister. Vir wie jy luister? Ja, speler, hy sê daar, jou speler het gesê los hom. Nie ek nie. Oor hy as een pak, maar ja, dis die spoed waarmee hulle speel, die pas is hoog. Die tempo, of, is fenomenaal. Dis een geweld, jy hoor hoe blaas die manne daar. Ja, jy blaas ook, Johnny. Maar hoekom nie? Dis opwindende wedstrijd. Fantastisch. Een van die betere wat ek al gesien het. Op skolevlak. Crouch! Ek hoop ons sien die selfde die rest van die wedstrijd. Bye! Volgende. 20 plus minute. Gesqueeze en gedruk. Gaan naar op uit die kwart gebied uit. Sluit om hierdie keer die voet in te le. Werk hier achter van Nyamande. Wat nie die bal sien uitwip die voor hom. Ja, Nyamande wat nie die bal kan beheer nie. Hy het hem gelos. En hy is een groot skop van Jige Jansen. En dit is wat hulle moet doen. Hulle sal in die rechte areas moet speel. Jy het daarvan gepraat, Johnny. Hulle die wind van achteraf. Jy moet in die area speel van Monument. Want hulle verdediging, dis asof hulle nieuwe asem gekry het. Aandag by Mornay Brandon. Wat hierdie ingooi gaan daar tegen die lijn staan. As die bal reguit in. Niemand het gespring, sê die skeidsregter. Wees net so die bal daar en Rico van Wyk. Tackle release! Aan moet los, sê die skeidsregter Kutsie, wat hom weer gaan optel. Vind vir laat te gaan, opties. Sineskopie daar achter, gaan die bal net probeer plaas daar, achter die linker vleel, Dwayne Bloem. Weer drie gedruk in die eerste helft, Bloem. Moet Lane daar uithaal. Steeds in die kant hier vir EG Jansen. Probeer nou eens beweging van stapel stuur. Hy het hom nie gesien hier van die kant af nie. Word goed grond te gebring. Jason Gregory is weer vinnig by, verander die richting van spel. Kijk daar, oh! Uitstekende verdediging, wow! Los je handen! Los je handen, hy het hem nie gelost, die strafskop van Jige Jansen. Die dance, go over, then you can pick it up. Ja, Mornay Brandon, uitstekende plettervat. Duikslag uitgevoer, maar jy kan nie daar wel speel nie. Nou, as gister wat mooi verduidelik het, kom eers, drijf eers oor die bal en dan kan jy die bal speel. Hy bal wat diep, diep in die biet gejaag, hoor. Jy kan te raak. Ja, baie goeie plek, kan nie hy bal speel nie. Wat sal nou uitwind? Ja, soos EG Jansen in die areas wat hulle wil wees. Wat jy so op die lijn mag in die 22 meter van Monument. Ja, hulle sal volgende moedpunte aanteken die thuisspan om nog enige seggenskap in hierdie wedstrijd te hee. 66! Tegen Kutsie. 6 strafskop afstand. EG Jansen en 4 in Monumentskamp. Lijnstand besit wat gewen is. Hy is so'n bykie 1-1 daar gewees, hy word teruggedrijf, so'n nonchalant teruggedrijf. Hierdie manne het vandag lus vir rugby speel, maar die aandag nou by EG Jansen, binnen toe word daar gespeel, na hierdie manne, hy het die oog gevang, Dylan Swart. Omgekeerde besit, kan hier het glo aan die kant van die hoërskool monument. 12 handen! 12 met die handen van die bal afhaal. Ze gaan uithaal hier door Dian Kutsie. Het self gaan skop. Veel ander wat hem in die handen gaan kry. Hy het ook een paar giftige voete hier heel achter, hy gee hom hier vir Loots. Word nie vastgevat die Loots, hy vorder nog so'n meter of wat. Gregory. Ons die deurkomkans, die verdediging is net so goed. Weer al met die bene drijf. Weer Gregory gaan richting vir ander oorspelers. Die achterkom staan in die achterlijn, maar daar is die deurkomkans vir hom. Die verdediging is fenomenaal. Skeidsregter sy strafskop vir Monument. En geleentheid daarmee in vir EG Jansen. Hulle was op pad, maar die verdediging, mense moet het gee vir Monument in die gezichte hier van EG Jansen. Ja, die bal is uit. Ja, is een goeie skop van Monument, maar jy het het nou genoem. Die geleentheid was daar. Geleentheid was daar vir EG Jansen. Enige punt aan te teken in die gebied, maar kyk hier, hy goeie werk. Hier heel achter, Dou Skeepers. Hy wat ook baie goed gedoen het vandag, en jy kan ook vir Bradley Jenis weggooi nie. Baie goeie werk in die midveld. Lijn staan besit wat gewen is, nog een pres wat geslaan word. Hierdie manne wil gekeer wees. Dille Seer, nog een fase, 2-3 manne wat hom probeer grond te bring. Gaan het hier recht kry nie.
Oorslaan aangee, goeie verdediging deur Philander daar om die bene. Dis waar hy wil wees. Daar's 'n paar manne wat daar oor duik. Die skeieter staan daar. Hy sê use it. Gebruik dit. Hy sê deur kom kans vir Franco Skutte nie. Hy het 'n stillerige wedstryd vir my. Ja, jy daar soveel wat gebeur, Johnny. Daar soveel wat gebeur, hy is 100% reg. Maal! Nee, nee, daar was 'n in die lug hou. Ja, die skare wat ook hier skree, hy is in die lug hou. Maar ja, nee, dit is die wedstryd wat se tempo fenomenaal is. Die spelers se fiksheid gaan definitief deurslaggewend wees hier nie. Laaste snikke van die wedstryd. Luister, en vooral als je die verdediging moet uitvoer, dit tap baie energie. Nee, omkeer balbesit, so sien Monument twee keer die bal omgekeer. En EG Jansen vier keer, man, hulle kan net nie afrond nie. Verdediging wat net te skerp is aan die kant van Monument. 45 punte teen 24, 45 minute verstreek in hierdie tweestryd. Hy skrim wat opbreek, maar die 6-6 speel voor, daar is niks daarmee fout nie. Philander kry die bal baie mooi weg in haar beweging. Maak het baie moeilik daar op die grond vir EG Jansen, maar is een hoogvat, sê die skeisetter, gevaarlike duikslag. Nee, kijk, die mannen sal nou uit hulle gebied uit moet kom. Tikkie tackles, Owens. Philander reig aan die kantlijn opsoek, gaan probeer om aan die gebied van Monument te kom. Precies waar hulle wil vanaf speel. Ja, hy is ver genoeg. Lekker skoppie. Kijk je daar, die hoogvat. Ja, het net opgeglip, maar je kan niet. Maar ja, daar hou hem aan die nek vast. Skeiterechter wat patent is op dit. Duiksla wat gemist is, is baie. En die kant van EG Jansen. 60% duikslag. 6. Nou, dat is te min. Ja, nee. Maar hy het nou die bal. Bal is available, please. EG Jansen, hy is beskikbaar as hierdie skeisetter. Jylle kan hom speel. Oef. Weer een hoog vat. Skeisetter sê jylle, asjeblief jylle duiksla. Kijk, dis een bykie hoog. Aitsa. Dis lekker, dis meer dringend. Dit is wat die mens wil sien van EG Jansen. Jylle kree strafskop. Nou die skeisetter wat een bykie gaan gesels. Ja, die skeisetter wat glad nog nie baie. Time off, Cappy. Strafskop as ek so sê. Of kardinale besluiten moest nemen. Jy wil skuldig op die ene. Ja, is die laatste een. Ja, sy sê, dit is die laatste een. Morne Brenne wat net vraag, kan ek gauw met my mede spelers gesels. Skeitsak sê, vat gij jou tyd, maar maak vinnig. Soos kyk daar die hoogvat. Och, daai was. Soos kyk daar, jy het nou genoem die man wat opgekom het, Ruben Wesraad, wat met mening daar ingegaan het. Die duikslag. Ek wil ook, as mens kyk na die wonderlijke skare, wat vandag hier is, een wonderlijke geest en atmosfeer wat hier heers, en die Jansen-bom, gaan die bom iewers bars, ons weet hier, ons allemaal moet sien. Die bom, dit is soos een bom wat tik. Jy hoor hom, maar jy weet nie wanneer gaan hy ontplof nie. Ek wil graag terugkom na my vorige punt wat ek graag hou gemaakt het oor die kapteinskap van Monnie Brandon, hoe hy alles net weer terugbring as kaptein en sê, luister, kom ons raak net so'n bykie rustiger, ons weet ons, hierdie wedstrijd is in een geweldige tempo, maar kom ons raak net rustiger, dis die teken van een goeie kaptein. Ja, en een baie goeie leier. Balbesit wat afgestaan is in die lijn staan, dis wonderlijke balbesit. Laat op uit die eie kwartgebied en so binnen die bal wat verloor word, die skeisterter gaan het terugbring. Nee, is het nou voorbij. Nummer 2. Nee, dis, ja. Dis jou tweede ene. Van wie nou? Van EG Jansen. Alle remens wat hulle kan bekostig. Dian Kutsie. Ongelukkig geel kaart uitgedeel is. Dian Kutsie. Hy gaan koelkast doen. Puma 3. Ja, hier kom hy aangestap. Puma 3. Kijk die blok. Puma 3, kijk die blok. Hy het die spelers gewaarskie. Kijk nie die naad van. Daar is hulle in goeie Afrikaans sê silly. Blijf, backline. Belachelik. Nou weer Monument op die aanval. Uit hulle kwartgebied wat hulle hardloop. Kijk nie die netbal aan. Oh, kijk nie die loopie. Uitstekend door Estreisen. Wow, hy is ook een man waar die oog gevang het. Dit gaan bitter moeilik wees om hier man van die wedstrijd aan te wees. Sak dit so onderaan die bal goed sê. Krij een man uit weg in die buitenkant.
Binnen toe word al gebreek nou door Barnard. Oh, dat is uitstekend en hy kan hem net die vasthou Henko van Wyk nie, anders was hy weg. Jy praat van Barnard, dis een speler wat met vaart hart op en met mening. Ai, goeie loopie. Ongelukkig Henko van Wyk wat net aan die bal kon vasthou en vastklou nie. Daar kyk. Ja, ongelukkig. Ai, was weer oop doellijn. Ja, as jy maar raakvat, is het Kubai Marai. Dan was het 50 punt op die telbord. Nacht Nelly. Ja, ah. Ja, nee, kyk die woordewisseling. Bind. Set. Telling is amper soos die nommer wat jy moet die SMS 3425. 2445. Verseker beker op sy beste. Dat is nou Ege Jansen van de hardloop uit die eie kwartgebied uit. Sy nieuwe man ook op die veld, daar is uitstekende beweging. Weer goeie verdediging, maar hy ruk hom self los en nou moet die ondersteuning vinnig bykom. Maak nie seker, hy is te ver weg van die ondersteuners af nie. Hulle moet baie vinnig bykom, Ege Jansen. O, oh, een van die ongedwonge foute, maar hy onkant gespeel deur Monument. Net een bietjie te voortvarend. Stekende loopie deur Tertius Loots. Maar kyk net, ek het weer hierdie man gesien, Ruben Westraat, hy doen hy duiksla met mening. Dit is wat deur hulle wil gaan. Dit is een goeie skop. Nou is het weer geleentheid vir Ege Jansen, hulle moet hierdie gebruik, Johnny. Het is van kardinale belang om in hierdie wedstrijd te bly, maar kyk net hierso. Daar is Loos, denk jy nou, vier man weer. Gelukkig om hy heeltemal raak getref nie. Ja, die achterlijn wat aan kant was, aan Monument. Ja, die lijnstaande is so te sê, die sel is 75% aan beide kanten. Prachtig opgetel, nog een breekslag hier, hier is probleme. Hier is groot probleme, gaan die man aan die buitenkant vind, is Douw Skippers. Krijg man aan die buitenkant, hierdie man het ook die hoog gevang, sê dat hy op die veld verskyn, Jason Freeman. Nou weer aan gaan die binnenkant, daar aan Dulisseer, stap die man af, Dulisseer, dit is Dulisseer, onder die palen, versekende, Dulisseer, en hy maak hulle seer. Hy maak hulle baie seer, hy maak hulle die telbord seer. Dit is so pas 50 punte, wat nou al geteken word. En hy maak ons stem is hier. My stem gaan nie hou nie, dankzij Tristan Dulisseer. Krachtkas homself. Wow, wow, wow. En nou die uitred begin uit hulle eie gebied uit, Monument. Het wys vir jou net hierdie opwinding wat hier heers onder hierdie span en die selfvertroue. Ek wil net een man nou weer uitlig. Jason Freeman. Het steken loopie. Hierdie man van dat hy opgekom het, is hy gif. Hy is die doring in die vlees. Ja, ek is opgewonde oor rugby. Die angel in die stangel. Ek is opgewonde oor Suid-Afrikaanse skole rugby, Jonathan Davids. Baie dankie. Ek stem 100% saam met jou. Die versekerbeker wat kook, papa. As jy nie hou van rugby nie, dan weet ek nie wat gaan nie. Want hierdie versekerbeker is iets om uit te kyk. Kyk net na hierdie loopie. Daar is die heel achter. Uitstekende werk. Deur Skippers. Soek aansluiting. Ek kry daar asof vir Freeman. Angie, Dulisseer. Ons het so baie oor hom gepraat. Groot, sterk kerel. En kuier achter die pale. 50 punte op die telbord. Achter die lijn van die keer, wat? Ek denk Aurelio Philander is nou al moeg afgeskop. Hy weet precies al hoe. Hy weet al hoe om af te skop. Ach, weer een blokslag. Hier is weer probleme. Hy is een man aan die buitenkant. Gaan hem vand. Hy kry vir hom. Laat hem gaan. En hy gaan afrond van nog 5 punte. Wat is hier aan die gebeur? Ek kan nie sê nie, Johnny. Al wat ek vir jou sê. Dis punte, punte, mal met punte. Gedeeld deur 3. Mal met punte. En plus die actie wat heers, heesterlijke actie. Dit is te veel vir een mens. Kyk net daar, Dulisseer, Skippers. Hy hou die bal in 2 hande. En later gaan tas na die bal. Hy gaan keier achter die pale. Wie gaan ons man van die wedstrijd wees? Ek kan nie nou sê nie. Och, dit gaan moeilijk wees. Dit is te veel goeie spelers. Kom eens kijk maar wie druk die meeste 3 af, wat is vol. Ja nee, kijk eens. Fantastisch. 57 punte 10 of 24.
Ja. Die bom heeft gebarst aan die andere kant. Ik denk die bom heeft aan die andere kant gebarst. Ja. Ja. Jy is 100% recht. Hij tref hom, die winst doet voor hom weg. Nee, mis. Hy iets hier daar aan sy skouer gesit. Met hy swelling. Ja, hier is die te waffense verdediging, maar die aftrap daar het hy 3 gemaakt. Ja. Dwars hier die gaping en al wat hy moest doen is na die bal op die rechte stadium uitgegaan. Bekkel net gaf jou sy skeepers wat uitstekend doen op jou achter. Freeman wat opgekom het op Vleel, wat eindelijk jou achter gespeel het. Jy moet al twee op die veld hee. Bij die soveelste keer is het Philander wat spel begin. Hierdie manne het lis vir hard. Hier gaat hulle weer. Hier gaat hulle weer. Hier gaat hulle weer. Bal wat losspat en een van die minfoute wat begaan word aan die kant van Monument. Bal wat losspat van die hande af. En gooi die vaste skrim behoort aan EG Jansen. Skare van EG Jansen maar aan die stillerige kant. Maar onthou, jy kan hier die span afskryf. Nee, hulle kan ook nog. Hy bommiekie laat bars, 57-24 wil ek vir jou sê, die duikslaag wat gemis is 42, is te hopeloos, hopeloos te veel. Daar is 98 duikslaag wat uitgevoerd is en 42 van hulle is gemis aan die kant van EG Jansen, 57% trefrekord. Nie goed, goed genoeg nie, dit is ook om, daar punt het hier aangeteken word. Owens, Owens, rustig. Ek wil net sê, Tristan de Lisseer, wat een speler is dit, hy het vorige wedstrijd teen Nelspruit uitgegaan, baie stil geweest, maar vandag, wees hy wat hy kan doen. Kom uit hier vir EG Jansen, Philander wat nou daar van achteraf, kom sake probeer beredder, is Morris. Garen Morris, hy het een stillerige wedstrijd die buitencenter, die bal is op die handen daar van Monument, omgekeerde besit vir die soveelste keer, maar hy het afgegaan. Dat jy bal plaas, asjeblief. Skeister het wat mooi verduidelik, hoe kom jy om straf? 18, 13, you are fine, 18. Vinnig getik daar dier die achtste man, Franco Enslin, hy wat oor bres geslaan. Hulle het nodig, hierdie span van EG Jansen, hulle het bitter nodig. Rood nodig. Hulle jalt hulle self nie. Ongedwonge foute wat nou inkryp. Ja, hulle het nie dit nodig gehad. Kijk naar die skare wat baie stil is, doodstil. Hy is een bykie aan bomskok. Daar is een speler wat skree van pijn. Eina. Ja, daar is nie lekker nie. Die enige besering. Die bal gesê was, 18 is gerold het. Ja, Johnny. Die wedstrijd wat my snak na asem. Hier is jou kaart van jou. Net om het zo 3, het 2 ook geleid het hier. En nou te weer geleid het. 21. Kijk daar naar wat gebeur het. Joch, morgen hy Brandon. Och, op sy skouwer. Ongelukkig, daar is nie lekker nie. Ek kan dalk sy labrum seer gemaakt het. Sy labrum, dit is in jou skouwer, wat as hy uithaak, dan skeer jy labrum. Ek sal weet, ek het al 2 keer het met my gebeur. Nie lekker nie. Het gehoor hoe skree hy, dis toe hy uitgehaak het. Kom ons hoop net, hy herstel vinnig. Pijnvolle. Was het hierdie? Ja, die bal gaan die baas. As hy doen, gaan het nie baie inpak hee nie. Op die stadium, moet nie te vroeg praat nie. Nee, kaart is nog terug, so hulle moet die speler afval. Hier is een paar manne wat gaan kwaad wees vir my. Ja, jy het jou nek uitgesteek donderdagmiddag. Ek het jou gesê, moet nie dit doen. Jy het my gevra. Ja, maar Lennie het nie gevra, toe soekie gesê het. Moet nie sê, jy gaan wen. En toe het jy? Maar is nog nie verby nie, Johnny. Nee, is nog glad nie verby nie. Jy kan nie een sap opbring en hy is nie al akkerie. So jy moet een afval. Een backline speler. Ja, dat is die reels. Dat is vol van een geel kaart natuurlijk ook. Ja. Nou, die groot openhoud is eerstens die besering, hy is nou van die veld af en nou is al so'n bykie verwarring van wie moet opkom en wie moet afgaan. Rails word nou eerst neergeleg. Hy is die haker. Kan nie nie haker. Die stit is ons nou klaar van die stil, en klaar met die manier as om speel. Ja, maar dit is een geel kaart. Ja, so jy moet nog een. Want dit is die haker wat kan skram hee.
Oké, okay, kom speel. Is het nou afgetest? Nee, ja. Scrum. Nee, scrum. Mannen, wat goed gesels daar. Ja, hou je helemaal warm? Nee, ja, al wat op die stadion van hele kant warm is, niet geweldig. Crouch. Ja, rugby is warm vandaag. Staan op, dit staan het op, ons gezien. Kom maar, zijn nou 81 punten wat al aangeteken is. Kijk, ga je op oprecht tussen. In 56 minuten is rugby wat verstreken is. Bind. Fantastisch om te zien. Safe. Staan, Ja, weer die vastkop daar, gaan het niet recht krijgen. Nie. EG Jansen, wat nou die verdediging weer zal moet uitvoer. Skop hier achter, wie gaan hem in die handen krijgen? Hij bal van aanslande door Morris. Ai, Garen Morris, wat hem net niet kon beheer nie. Ja, ik hou van die afwisseling wat Monument hier gebruik. Om die voet aangee, is waar het te gebruik is. Geleentheid om my bal wijd te vat. Kom ons speel rugby, jongens. Crouch, bind, set, stand stil EG. EG stand stil, opgetel door Kutsie. Later gaan we hy lang aangee, weer die verdediging wat door die uiterste beproef wordt. Weer op Bres wat geslaan wordt. Het enige verdediging wat uitgevoerd wordt, was nog niet voorbij nie. Hier is Nyamande, Nyamande gaan herstel in die buitenkant. Krokert is het Nyamande, oh, en dan ongelukkig, hy bal wat net laat val wordt. Een van die min kere wat hy kans krim, so lekker te hardloop en dan slaan hy hom aan. Hy het baie gelukkig gehardloop, maar lyk my, hy het 'n besering nogal opgedoen. Hy lyk jy lekker, he. Hy ook geval op sy skouer. Ons kyk daar. Maar kyk hier, hy fop aangee van die grond af. Kyk hier die spoed wat hy besit. Ongelukkig kon hy nie vastklou in die bal nie. Ja, hy het ook op sy arm geval en daai kan ook dalk... Ons nieuwe speler op die veld. Ik denk dat we weer van medisch gaan. Ik lag zo voor een skester dat hy sê, manne, gee die ou spasie, want ons weet in elk geval nie van medische goedkies hier so. Die waarheid maak seer. Ons man sy been so stamp om die weder seer. Ja, Kos, kyk daar so gebiedsvoordeel. 51.6 vir Monument. En die bal besit wat ook in hulle guns is van 51.3%. En ek moet sê, dit is na mekaar, hoor. Dit is baie naby. Dit wys jou nou net die geleenthede wat Monument gebruik. En nou kan ons kyk, is in die 22, spel in die 22, is Monument wat 21% geniet. Ja. En, ja, moet sê, 8. Die duikslag gemis was vandag van kardinale belang. En dit is hoekom ons sien dat die punte verskil so groot is. Crouch. Ja, goeie nuus aan die kant van Bye. Monument is dat Nyamande opgestaan het, hy is weer recht. Ja, gee staan. Ja, waterkie. Is hy weer recht. Als niks wat de waterkie nie kan recht maak. Nou die aandag bij EG Jansen, gaan hier proberen om een pres te slaan. Kom maar dier die gaping, dis die loskakel, potgieter wat grond toe gaan. Nou is Swart wat lang aangee, uitsteken hier dier Dian Kutsie. Meneer aansluiting vond, hy gaan hom net nie kry nie, ongelukkig nie Dian Kutsie. Voordeel vir Monument. Ja, dat is baie jammer. Dian Kutsie wat uitstekend werk gedoen het daar sy hand. Arm dierie duikslag gekry het, waar ongelukkig nie sy speler gevind het aan sy buitenkant. Kyk naar die loopie van een groot man. Soek aansluiting. Hy bal wat net meer grond toe gaan het as enig iets anders. Ja, en is weer Nyamande wat daar bly lê na die duikslag wat hy uitgevoer het daar op Dian Kutsie. Ja, hy is nie lekker nie. Ja. Was dit 'n besering nie? Jou lyn. Ja, die seizoen is nog lang. Het zal elk wijs wees. Allemaal. Ja, en vooral met de voorsprong wat je al reeds geniet. Precies, je weet wat gaan hy, wat sy impact gaan hy nog heen in hierdie wedstrijd. Dus kijk daar, in plaats van vanger wat recht maak om op te komen. Die kant van Monument. Ja, hierdie keer het hy baie meer eina as vroeger. Dus Nyamande, hy gaan die veld moet verlaat. In sy plek lijkt bij nummer 20. Ja, die wil Dolstelsen. Wat sy plek gaan op die rechtervleel gaan inneem. Ja, spelers wat my uitgestaan het van EG Jansen, definitief potgieter wat hard probeer het, maar ja, Dylan Swart. Wat alles gegeer daar in die midveld. Of die lander het gedoen wat hy moet doen, al van achteraf. Ja. Lijnstaan besit, gewin hier door
Monument, maar is voorin toe geskop daar deur EG Jansen. Is daar een bal aangeslaan? Nee, sê die skeidsrechter Kutsie wat hem voorin toe skop. Middelveld langs de enigste Philander wat hem nou in die handen gaan kry. Hy het opties. Wat gaan hy doen? Philander? Hey. Hier die man hier in die beste aangee hier na Zander Schwarzer toe nie. Hy doen goed om die bal te beheer. Hij moet hem nou los. Ja, weer de tweede keer wat het met hem gebeurt. Dat hij van zijn voeten af is en hij speelt die bal. Scheidsrechter wat moeilijk met hem praten. Hij los die bal. Je is van je voeten af. Hij was af en toen speelde die bal. Van een getik. Hij moet dadelijk die bal spelen. Ja, van een gespeel. Hier, EG Jansen. Brees voor al geslaan wordt. Hier, Damien Waters. Kijk toe je. Twee moet wegrol. Dank je. Stij. Hij is een Gregory wat hem gaan uitgraven. Hij krijgt voor Potgieter. Potgieter met hij aangeen naar Swart. Lekker sterk loop hier daar in die middelveld, is beter door EG Jansen, word nou in die handen gekry door Dian Kutsie met die nummer 3 op die rug, want daar is twee Dian Kutsies, hier aan die kant van EG Jansen, die nummer 2 en die nummer 3. Spotgieter om weer gaan kry, aangee aan die binnenkant, baie goed beheer door die achtste man, Enslin, dis Enslin, Enslin is hy in die doel en uiteindelijk word hy pad getrek, wat een goeie loop hier door die achtste man, dis beter, dis wat de mens wil sien, Potgieter, binnenkant toe wat hy breek, stel die bal mooi beskikbaar, vinnige bal besit, weer binnenkant toe gevoer. Als hij hier komt, kaas die gaan hij daar dier weer. Roan Swart. Hij is zo amper kies. Offside. Een kansspel. Scheidsrechter wat sê. Offside. Voordeel vir EG Jansen. Gaan hulle die bal vinnig tik. Ja, hulle twee keer sien hulle sal moet. Nou weer gekry dier Kutsie. Probeer sy aan het al die bal kry is Esterhuizen. Hy wig daaroor en ja, omgekeerde besit vir die soveelste keer. Ja, Izan Esterhuizen. Ja, vinnig tik, hulle seer. Ja, hulle het ook lus vir hardloop. Sommige uit hulle eie gebied uit. Probleme hier aan die bykant. Probleme hier aan die bykant. Skeppers. Nee, wie is die? Oh, uitstekend nummer 11 op die rug. Ruben Barnard. Barnard wat gaan aan met palen toe en hy gaan afrond vir nog 'n 3. Ruben Barnard, hy het baie vrae gevra in die wedstrijd. Word te loon met 'n 3. Ja, oh nee, kijk, ik heb zo gemuk de namen, maar allemaal van hulle. Ja, dat is Ruben Barnard, wat daar gaan keier het achter die palen. En uit hulle eie gebied uit gehardloop, vinnige tikskoppie. En ja, daar is nog punte aangeteken. Kijk net die goeie hantering. Barnard, wat de riemen neerlee. Van sy eie doelijn af, nee? Eie doelijn. Ver gehardloop, swenk naar binnen. Hy kan nie anders as net oorduik. Hierdie span kan so trots wees op hulle self. Ek dink Chart, die africhter van Monument, Chart van der Walt, het hierdie ene ook nodig gehad. Sy span wat so lou warm was hierdie seisoen so ver. Hulle vang lekker spoed hier in die middel van die seisoen. En is hierdie nie op spoed nie. Die laat gaan. Nee. Ja, daar is die man vanuit die oomblik, Ruben Barnard, wat het drie, het baie, baie werk gehad om te doen van sy eie doelen af, hy het genoeg spoed en vaart. En nou traf hy binnenkant toe af, klop vir Philander wat hem niet kan keer nie, en dan gaan rond hy af voor nog 5 punte. Als ik kijk daar so dat, kom wacht even vir die, komt van Monument, Aiden Roberts, op is vir die skrimskakel Zian Kutsie. Hier een baie goeie afskop door Philander. Kon hem van beheer van die afskop af nie geleed het hier vir EG Jansen. Swartjer wat al plat getrek word. Man is vinnig by die bal beskikbaar. Hier probeer oor die bal drijf. Gaan het hier recht kreeg of gaan het hulle gaan tegelijk het my op probeer. En die voordeel was al reeds daar. Tja man, hier die wedstrijd. Sy tempo. En ek kan beskryf nie, as jy hoor hoe hulle asemhaal daar binne. We moeten vars benen opbrengen. Bange long of twee val plat, Johnny. Nee, die man is nog jong. Ja, dat is recht. Als ons nou moet spelen, dan dit, van jou medische fonds recht moet staan. Ik ga spieren skeer wat ik je geweten het, ik weet niet. Johnny, dit is ook om ons nou hier zit, aan die kant van die tafel. Ja,
Daar is die plaas van de bank van Egi Jansen. Gaan back on. Dat is een skram wat nou gaan volg. Die telling 62 punte teenoor 24 in die guns van Monument. So 63 minute wat verstreek is. Baksla word nou uitgedeel. Die manne van die Wesrand. Staan jy gee. 86 punte in hierdie wedstrijd al reeds. Bal is out. Bal wat achter uitspat. Potgieters koppie voor en toe. Is 'n bietjie afwisseling word achterna gesit. Wie gaan hy resies wen? Onder geweldige druk, nou wat Monument verkeer, kan hulle hiermee wegkom. Egi Jansen wat probeer daar aan die buitenkant, een spasie, gaan hy oordyk. Oh, ek dink hy is. Het hy oorgegaan, nummer 19 op die rug, Anton Potgieter. Nee, skuldig sê, kom terug, geen voordeel nie. Dan word weer vinnig gespeeld deur Egi Jansen, einste Anton Potgieter, maar as hy deur kom kans vorm nie. Dan is beskikbaar hier achter. Jason Gregory maak net seker, sy spelers is daar waar hulle moet wees. Pres wat geslaan word deur Becker. Nummer 20 op die rug, dis Craig Hutchinson ook op die veld hier vir Egi Jansen. Los, los! Sy moet los, hier is punte! Hutchinson wat oorduik, Craig Hutchinson. 5 punte vir EG Jansen. Ja, ek moet sê, ek dink die koel is deur die kerk, maar wat, dit is lekker om oor te duik vir 'n 3. Maak hy gaping bietjie kleiner. Kyk, Hutchinson. Plaasvervangers Krumskalk wat op die veld gekom het. Goed gedoen om hy gaping te sien. Die manne sal moet terugdraf en kyk vir hulle nog 'n paar kan druk. Kyk daar, wys die bal, duik oor. Goeie visie van die jong seun. Skop hulle toe, wat sal wag. Ja, so, minder as 5 minute wat oorbly in hierdie wedstrijd, definitief Monas wat gaan wegstap, maar soos jy ook genoem het, die verlore aansien wat Egi Jansen hier kan wen, en vooral ten opsigte van die rest van die seisoen, hulle sal moet probeer om nog punte aan te teken. Ja, hulle sê dis nie hoe jy begin is, hoe jy eindig vir die volgende wedstrijd. Ek jy momentum in om te vat, en Kaal Potgieter tref hom, hy trek hom bietjie links. 91 punte in hierdie wedstrijd, Johnny, gaan ons al 100 sien. Jof. Kijk, het is baie lekker as jy aanval africhter is, maar as jy verdediging africhter is, denk ek het jy jou pos kwijt. Lekker diep afgeskop nou hier deur Monument. En prachtig deur die gaping. Oei! Dit is weer hy man, Westraat. Hierdie man is die skaam om hy goed uit te deel nie. Die aandag hier by Egi Jansen. Gaan probeer om nog punte aan te teken. Oh, ongelukkig daai aansluiting wat hy net nie kan vind nie. Jy kan sien die teleurstelling in die spelers. Swaas wat bly lê. En dalk paar krampe wat inkom daar. Welcome back. Hy het so hard probeer vandag. Backs. Kyk net daar, vat die gaping. Soek die aansluiting, ongelukkig. Angie wat net nie ter hand gaan nie. Ja, die lijn staan en die ene wat afgevat word, opgeneem word hier door Egi Jansen. Nou. Sip, jy is die laatste voeten nie. Sip, vooruit! Die tijd vir Hutchinson, my bal uit te grawe. Nee, hy was op lijn. Hier in die gezicht te brengen. Hierdie man, hy wees hoe kom hy so hoog aangeskryf word, maar hulle was onkant aanvankelijk. Speel kruid! Wil vinnig speel. Kijk, hulle wil die lijn staan toe gaan nie. Nummer 21 op is ook op die veld, Robin Alexander. Bekie achtertoe wat Le Boer, Tertius Loots. Nog steeds Loots. En vind die aansluiting Loots. Die verdediging van Monument is regtig uitstaande ook vandag. Goeie loopie daar. Goeie lijn wat gehardloop word, maar vind waar die bal uitgehaal word. Oef, die manne wat nou mekaar vasthardloop, asof daar nie een more is nie. Potgieter en Hutchinson wat aan besit betrap word. Nee, los 5. 5 moet los. Die meer dringend het aan die kant van Egi Jansen. Dis wat die mens wil sien. Lekker sterk loopie. Ongelukkig, ja, hy doen goed. Aansluiting wat nie vinnig genoeg daar bykom nie, maar toch steeds Egi Jansen. Hy het die bal besit, net buiten die kwartgebied waar spel nou plaasvind. Kijk, en hy aangee. Hy aangee is fenomenaal. Binnentoe waar hy aangegee. En hier is punte vir die loskakel, Kaal Potgieter. Dis beter om te sien die kant van Egi Jansen. Hy is keisrechter, sê.
Dat is die pass van. Stop nou een beetje in tijd. Ik denk dat die aangeef was perfect geweest. Kaal potgieter. Dat was niet daylight. Wat daar oordijk. Ja. 5 punten. 30 secondes. Hier gaan hierdie ene vinnig moet oorjaag. Kijk of hulle nog een keer kan druk. Maar dat is een beetje te laat. Is dit die skeidsrechter wat so asemhaal? Is hy wat so asemhaal, ja. Nie van ons hier. Kaal potgieter. Ja, 96 punten in hierdie wedstrijd. Kan het 98 maak. Fantastische strijd hierdie. Skare wat nou so even een beetje lewe gevang het. Een bal wat in die palle gejaag word. Kijk naar Angie, dan is daar aan de achterkant zijn rug voorbij. Net Paul Angie binnenkant toe. Zeker een sessie of twee. Hulle oefen aan nie. Al by die huis, maar het zeker in die spel wat weer begin word. Bij elkaar gemaakt door Emiel Welgemoed. Die nummer 18 op die rug voor EG Jansen. Ik graag voor een van hierdie wedstrijd nog. Maar hulle ritter hier so'n bietjie achter toe. Hy is so'n pisang skot. Steker uitgevoer. Ja, baie goed gedoen, maar jy sal hy bal proberen met aan de hand hou. As jy kyk, die tyd is so te sê verstreke in hierdie wedstrijd. Maar kan Monument naar die laatste. Laatste drie keer kan druk in hierdie wedstrijd. Kan die laatste spuiter in die kus slaan. Toeter wat aandui, dis die einde van hierdie wedstrijd. Monument met die bal in die hand. Gaan hulle proberen om nog een 3 aan te teken of gaan hulle net hierdie bal uitskop. Nou, eindelijk niks om te verloren hier. Kan man net zo wel, maar hulle besluit. Hulle is nog niet klaar. Hulle is nog niet klaar. Oh, uitstekende aangee. Daar naar Douw Skeepers toe. Release! Nou moet hij los, sê die scheidsrechter. Hulle soek vinnige bal besit. Nummer 21 op die rug is Aiden Roberts ook op die veld. Hulle soek nog 20. Hulle is nog niet klaar. Roberts wat hem weer uitgrawe. Skoppie voor en toe, maar reg hy daar in die hande van een van die spelers van EG Jansen. Man is nog niet klaar, alles is nog lust voor rugby. You left him, Frederik. You left him. Man, wat sikkel met krampen ook zo buiten beeld. Ja, maar hier is baie spoed. Prachtige loop he, daardoor Brandon Becker. Hij die oog gevang hier aan die kant van EG Jansen, definitief. Leave it, seven. Hij is weer omgekeerde besit. No hands! No monument. Hulle beurt weer. Dis weer hulle beurt. Dat is nog nie klaar gespeeld nie. Daai aangee wat verlore gaan. Het gaan die einde van hierdie wedstrijd wees. Monument, wow, wat een wedstrijd uit ons nie hier op hande gehad nie. Johnny Davids. Die wind is uit my seile geslaan van die kwaliteit rugby wat vandag sien het. Nie so seer die verdediging nie, maar die aanval. Soos jy genoem het, 98 punte wat aangeteken was vandag. By hierdie hoof wedstrijd. So by EG Jansen se thuisveld. Jy sien die spelers wat mekaar se hande skud. Sê baie dankie vir 'n wonderlike wedstryd, manne. En ek moet sê, hierdie was een om te onthou, Johnny. Dit was 'n klipharde stryd gewees. Met die draai van rustyd was sake nog so half gelyk op, maar in die tweede helfte het daar letterlik en figuurlike bom gebars. 62 teenoor 36. Welverdiende oorwinning aan Hoërskool Monument. Terug na die tekenbord vir Hoërskool Dr. EG Jansen.